Die EFF het strafregtelike klagte aanhangig gemaak teen die seun van die Hoërskool Ben Vorster nadat hy 'n rassistiese opmerking tydens 'n regstreekse potsending aan die aanbieder gemaak het. Ons vra nou 'n regskenner watter klagtes hierdie minderjarige skoolkind in die gesig kan staar. Is Dr. Llewelyn Curlewis, regskenner verbonde aan die Universiteit van Pretoria en hy's hier by ons in die ateljee. Llewelyn, goeiemôre en baie welkom. Dankie James, lekker om met julle te gesels om uit die ateljee uit vanmôre. Ja, hier by die Loftespark ateljee en dan wil ek sommer net vir luisteraars sê, hulle kan ook inskakel op die YouTube kanaal, as hulle 'n bietjie later ook na hierdie onderhoud wil kyk. Nou die seun staan 'n klagtes van kriminalium in die gesig en daarmee saam ook aanranding. Dis die klagtes wat teen hom gelê is. Nou ek dink die kriminalium maak vir baie van ons sin, maar aanranding, ek dink ons begin net eerstens daar. Hoe in hoe mate kan daar gesien word dat homself dan nou aan aanranding skuldig sou maak? Ja, kyk, aanranding manifesteer homself in verskeie tipes. Dis nie die ou tradisionele geval van ek slaan jou en daarom het ek jou nou aangerand nie. Baie keer kan dit ook by wyse van 'n dreigement byvoorbeeld wees. Hoe ver hulle hierdie ene gaan strek, ja, dit is vir my ook maar 'n bietjie, ek sê dit tong in die kies, ek hoor die aanrandingsklagte, ek weet nie of hy gaan staan nie. Kriminalia definitief is op die tafel. Dit gaan hier so oor die onregmatige en natuurlike opsetlike integriteits van 'n ander persoon wat jy aangetas het. So ek kan my goed indink dat kriminalia definitief 'n moontlikheid is, maar die aanrandingsklagte, dis 'n bietjie dik vir 'n daler, maar in teorie ken ons die strategie van die staat. Hulle sal halgeweermetode benadering volg, met ander woorde hulle kla aan vir soveel as moontlik en dan hoop hulle daar's een of ander iets wat in die hof sal staan. Ja. Die seun se besonderhede weet ons nou is bekend. Klink vir my ook sy ouers se adres is bekend en dan die EFF nou nogal van voorneme is om toe te staan, nie net op die skool nie, maar ook dan daar by hulle privaat woning, of ten minste daardie dreigemente is nou al gemaak. Ons gaan egter nie die kind se naam vermeld nie, maar wat ons wel weet is dat dit 'n minderjarige skoolkind is. Nou in hoe mate kan 'n minderjarige skoolkind wel tereg staan in 'n hof op hierdie klagtes? Kyk, in die eerste plek is daar waarskynlik sanksies wat die kind moontlik in die gesig staar by die skool self. Dit is natuurlik vanselfsprekend want die skool se naam is genoem. En in terme van die dissiplinêre kodes van baie skole, indien nie al die skole in die land deesdae, is daar sekere optredes wat kan volg. Dis een ding. Maar wat die strafregtelike sanksies aanbetref, het ons twee aspekte wat natuurlik onmiddellik ter sprake kom. En dit is die eerste vraag na toerekeningsvatbaarheid. Want in die Suid-Afrikaanse reg is minderjariges nie almal toerekeningsvatbaar nie en kan hulle derhalwe nie pa staan vir hulle dade nie. Dit beteken in kort, as jy nie toerekeningsvatbaar is nie, kan jy nie 'n misdaad pleeg nie. So eenvoudig soos wat dit kom, en kan jy nooit skuldig bevind word aan daardie misdaad nie. Dis die eerste ding. Die tweede ding is natuurlik, daar is die sogenaamde Child Justice Act in Suid-Afrika wat die optrede van minderjariges, met ander woorde persone onder die ouderdom van 18 jaar spesifiek, hanteer. En in terme van daardie wetgewing is daar 'n magdom uitkomste wat voorsien word waarin ons minderjariges uit die tradisionele strafregstelsel probeer natuurlik hou. Ons praat van diversion in Engels, afwenteling in Afrikaans. Dis die term wat gebruik word in die hof. En dit beteken ons gaan kyk of ons die kind by wyse van ander alternatiewe metodes van sanksie kan rehabiliteer soort van. Dit sou byvoorbeeld dinge insluit soos mediasie, selfs gesprekke met die slagoffer, in baie gevalle sekere programme wat die kind moet ondergaan met of sonder sy ouers en dies meer. So daar is letterlik 'n magdom alternatiewe wat beskikbaar gestel word. Maar die uiteindelike doel daarvan is natuurlik om te keer dat 'n minderjarige een of ander kriminele oortreding aanskuldig bevind word sodat hy SAP 69 kriminele rekord volg. Want ons weet in 'n land soos Suid-Afrika waar die helfte van die populasie in elk geval werkloos is huidiglik, gaan jy nog sukkel as jy met 'n kriminele rekord op die ouderdom van 18 sit en jy wil werk soek in Suid-Afrika. Veral waar dit gekoppel word aan 'n misdaad wat direk verband hou met 'n geskiedenis in Suid-Afrika van rasisme en dies meer. So dit is problematies. Ek voorsien 'n redelike moeilike langpad vir die seun en sy familie en ek kan my goed indink dat die EF nie sal skroom om in hierdie omstandighede hulle te intimideer op elke platform waar hulle kan nie. Ek is bekommerd oor die veiligheid van die ouers, selfs die skool. Ons weet in die verlede het die EFF nie geskroom om reg in eie hande te neem en somme te gaan brandstigting pleeg en dies meer, net omdat hulle nie hulle sin kry nie. Ek wil dit nou so 'n bietjie omdraai. Met ander woorde, indien dit nou wel sou gebeur dat hierdie seun bepaalde vervolging in die gesig staar, daar waar gewelddadige reaksie is op sy uitlatings, reg of verkeerd,
Ek dink ons kan maar sê verkeerd. Daardie uitlatings was verkeerd. Maar waar daar 'n gewelddadige reaksie daarop is dat mens ook maar net kan hoop dat dieselfde tipe vervolging sal plaasvind en dat ook daardie persone dan nou aanspreeklik gehou word of strafregtelik vervolg word. Ja, kyk, in die ideale wêreld is die reg blind. Hy sien nie kleur of agtergrond nie en wat goed is vir die een is goed vir die ander een. Met ander woorde sou dit natuurlik die ander kant toe gaan waar die EFF reg in eie hande neem, dan sou 'n mens dink dat daar verseker strafregtelike klagtes ook moet volg en vervolging moet plaasvind. In hierdie geval, ek is nie oortuig dat aan die einde van die dag die kind natuurlik skuldig bevind sal word en 'n kriminele rekord sal kry nie, soos ek gesê het, sy ouderdom gaan definitief in sy guns stel. In Suid-Afrika vervolg ons nie deesdae meer baie jong kinders nie. En aan die een kant is dit 'n probleem, want baie van die misdade waarmee ons te kampe het in die moderne samelewing word juis gepleeg in daardie ouderdomskategorie wat problematies is rondom toerekeningsvatbaarheid. Met ander woorde, kinders onder die ouderdom van 18 jaar oud. En ons is weer daar niks met hulle gebeur nie. Maar dit beteken nie dat daar nie opsies beskikbaar is om dit te akkommodeer nie. En wat ek en jy miskien beskou as 'n ligte klap op die vingers, is vir die kind miskien 'n swaar straf, maar aan die ander kant, ons het nie alternatiewe wat ons regtig met jong misdadigers, hoe ons hulle kan hanteer nie. In hierdie geval, ek moet vir jou sê, ek is baie jammer dat die skool se naam daardeur die modder gesleep word. Ek is ook jammer vir die ouers en vir die kind self, want ek dink nie hy het besef toe hy die woorde geuit het op 'n sosiale platform dat dit die wêreld ingestuur word nie. Mens sou dink in hierdie moderne era dat jong kinders beter as ons volwassenes weet wat die effek is van sosiale media. Dit gesê, kan ek ook my goed indink dat in die toekoms daar dalk nog 'n siviele eis ook teen die familie dalk sal volg. Ons weet elke tweede dag word daar klagtes ook by die Menseregte Kommissie gelê, daar word siviele aksies ingestel, en dit het natuurlik heeltemal niks met die strafsaak uit te waai nie, dit is net iets wat addisioneel gaan volg. Ja. So daar is 'n hele klomp dinge wat gaan volg uit hierdie gebeure uit. Dit is belangrik wat jy daar noem, Llewelyn, dat jong mense, maar ek dink ook enige persoon, baie, baie versigtig is oor wat hulle op sosiale media platforms kwytraak, wat hulle op openbare platforms kwytraak, want jy speel in 'n ander wêreld daar, jou opmerkings, jou uitlatings is nou daar vir altyd, soos met hierdie ouppies uitlatings, daardie video word die wêreld ingestuur en dit gaan, kom ons gestel, hy het nie 'n kriminele rekord, wat hom dalk nadat hy 18 jaar oud geword het, nou moet gaan werk soek, wat hom dan nou terughou nie, gaan daardie video vir altyd en altyd en altyd in die sosiale media sfeer wees. Ja, die ander nadeel natuurlik uit hierdie toedrag van sake is dat alreeds het die EFF en al hulle media persone wat uitlatings maak, en ons weet dat hulle sommer uit die heup uitskiet van tyd tot tyd, het alreeds die opmerkings gemaak dat enige Suid-Afrikaner blank en dies meer natuurlik onmiddellik gekoppel word aan hierdie seuns optrede. Skielik word ons almal se oupa grootjies betrek by hierdie hele debat. Daar is sprake dat bekende platforms gebruik word deesdae om byvoorbeeld AfriForum solidariteit. Selfs name so Steve Hofmeyer wat julle vroeër vanoggend al as president wou benoem het. En dies meer betrek is by hierdie gesprek. En hierdie persone met die grootste respek het absoluut niks hiermee uit te waai nie. So een klein insident het 'n rimpel effek en uiteindelik raak dit elke Suid-Afrikaner en ek wil amper sê tot nadeel van die groter gemeenskap. Maar dankie vir die tyd, dis Dr. Llewelyn Curlewis wat by ons aangesluit het, regskenner verbonde aan die Universiteit van Pretoria, en hy het vir ons 'n samenvatting gegee van watter gevolge die leerling van die Hoërskool Ben Vorster in die gesig kan staar nadat hy 'n rassistiese opmerking tydens sy regstreekse potsending gemaak het. Die belangrikste les hier is tel jou woorde. Tel jou woorde ten alle tye, maar soveel meer wanneer jy besig is om op openbare platforms te kommunikeer. Jy luister na Klankkoerant oggend. Hoop, glo en leef in Afrikaans.